Terwijl ik hier schrijf, zit ik hier helemaal tevreden met hoe mijn leven afgespeeld heeft. 2 jaar terug heb jij van mij een brief geschreven en mijn leven voor eeuwig veranderd en beter. Van die eerste oomblik wat ik jou ontmoet heb, heb ik geweet mijn gebede is geantwoord. Ik heb mijn vrouw gekregen. Jij hebt mijn hart gesteel en kom zacht maak. My beste vriend geworden en ik is elke dag net liever voor jou. Ik denk dat het is normaal dat die meeste mensen een beetje koude voeten krijgen voordat hulle trou. Maar jij kan gerust wees dat het echter niet die gevoel is wat ik ooit zal ervaren. Terwijl ik hier schrijf, zit ik hier, heeltemal tevreden hoe mijn leven afgespeeld is. Ons droom wordt vandaag waar. Voor God en zijn gemeente beloof ik liefde en trouw. Voor altijd en in alle omstandigheden. Aan mijn bruidegom Pief. Aan mijn bruid Chantel. Hiermee verklaar ik dat Pief en Chantel wettig getrouwd is. Oh. Dat ik nie idee gehad het nie. Ek het die idee gehad dat ek sou inskryf vir 'n TV-program wat my lewe kon verander het. Ek het nie idee gehad dat ek my beste vriend langs die pad sou ontmoet nie. Ek het nie idee gehad waar in die middel van niks lyns vergis nie. Ek het nie idee gehad dat God vir my so wonderlike sprokie beplan het nie. Vandag is dit ek, jy en vir ewig. In Hooglied 2 vers 16 staan daar: die man wat ek lief het is myne. Ek syne, ek is oneindig lief vir jou. 2 jaar terug, jaar en 'n half terug, het ek nie gedink ek gaan vanaand hier staan. Jy het in my lewe gekom en my lewe het my heeltemal verander. Ek het jou die eerste keer ontmoet, ek het deurgery na jou male toe, ek het jou familie ontmoet en ek kan onthou daai eerste aand wat ek jou gekuier het, laat aand toe jou male gaan slaap, toe druk jy my vas in die kombuis. En jy vry my te weet ek dis my trouvrou. Ek is baie lief vir jou. Jy het regtig in my hart ingeklim. Jy het my regtig verander vir die beter. En ek gaan elke oomblik, elke minuut, elke sekonde saam met jou gaan ek geniet. En ek is baie baie lief vir jou en jy lyk verskriklik mooi. Die mooiste bruid ooit. Charm, enchanted by your ways, in the magic of your eyes, I become lost in their spell. So come closer, my dear, because all is well.